Goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou gisterand en vanoggend vroeg het dit lekker hier in die Kaap gereën. En op 'n stadium stap ek gou 'n bietjie buitekant toe en ek is kaalvoet en die teerpad blink van die water. En hier en daar lê daar plassies water rond. En ek doen iets wat ek nie altyd doen nie en wat groot mense nie behoort te doen nie. Ek gaan staan met my kaalvoete binne in van hierdie plassies. En ek voel die koue water teen my voete en ek trap so hier en daar bietjie rond en ek plas bietjie rond. En net vir 'n oomblik besef ek, daar's nie 'n plan nie, daar's nie 'n program nie, daar's nie verantwoordelikheid nie. Ek geniet net die reën en die asem en ek lewe net vir 'n oomblik so klein bietjie. En toe kom die stemmetjie by my op wat vir myself sê, maar ek moet net onthou, ons het nou nie die huis skoon gemaak en ek moenie modder intrap nie en ek moet onthou om my voete af te vee en ek moet dit mooi afdroog. Dit was 'n oomblik twyfel ek in wat ek gedoen het en ek vra vir myself, mag ek nog so kinderlik wees? Nou baie mense, wanneer hulle ouer word, sal baie keer vir jou sê, veral as jy hulle op hulle verjaarsdag bel en sê, ek is nou so oud, maar ek voel nie so oud nie. Dit moet 'n fout wees. Binne in my voel ek nog soos daardie 12-jarige ek. Nou dis interessant, want ons liggame en die wêreld rondom ons tel ouderdom en dinge in jare. Maar iets binne in ons bly jonk, bly kind. Ek maak self nie baie van ouderdom nie, want ek dink dat ouderdom iets is wat 'n knallende ding is. Dit is 'n anker wat mense terugtrek en afhou, sodat mense nie meer gelukkig kan wees nie. Ons baseer baie van ons drome en ideale en ons goeders, praat ons in die rigting van ouderdom. En ouderdom hou ons baie keer terug rondom dit. Ons sê baie keer ek is al oor die muur, of nou is dit vir my, of nou moet jy ernstig raak, of hy of sy is te oud of te jonk vir my. Ons praat asof groot word 'n bestemming is, asof jy op 'n dag arriveer en sê, nou is ek klaar gevorm. Maar wat as groot word nooit bedoel was as 'n eindpunt nie? Wat as dit net nog 'n fase is, nie 'n finale identiteit in jou lewe nie? Nou daar was 'n dag, en die storie word vertel van Jesus wat tussen 'n klomp mense was, en daar was klomp vrae en gesprekke en ernstige dinge, en daar was ook kindertjies tussenin. Dalk het hulle aan sy kleed getrek en gesê, oom, dalk het hulle in 'n tou gestaan om op sy skoot te sit, en dalk wou hulle net naby hom wees om te sien waaroor hierdie groot ding gaan. En die groot mense daar rondom, selfs die die disippels druk hulle weg met dissipline en sê, hierdie is groot mens sake. Dis vir slim mense, vir die wat kan verstaan wat Jesus bedoel en dieper kan lees, nie vir 'n klomp kindertjies nie. En daardie toneel sien ons in Markus 10, en dan sê Jesus iets baie skerp. Hy sê, laat die kindertjies na my toe kom, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Hy verstaan iets wat ons baie maklik vergeet. Ons onderskat kinderlikheid. Ons dink geloof is vir groot mense, vir die wat kan analiseer en wat kan redeneer en dogmas kan bou en groot woorde kan gebruik en filosofie kan verfyn en deur al die beelde kan sien. En as jy soos 'n kind is, oop, eenvoudig, dromerig, dan is jy naïef. Dan sê ons van kinders, ag man, wat weet hulle? Kinders word gesien en nie gehoor nie. Maar Jesus sê die koninkryk behoort aan sulkes. Nie omdat kinders alles weet nie, maar omdat hulle anders dink, anders glo, anders vertrou, omdat kinders leef. Hulle droom buite realiteite, hulle vra sonder om jou budget te ken, hulle bid sonder om die hoe van hoe God en hoe pa en ma 'n ding gaan vermag te verstaan. Nou vir God is niks onmoontlik nie, sê die evangelie volgens Lukas 1 vers 37. 'n kind hoor dit en sê, ja. 'n groot mens hoor dit en dan begin hulle verduidelik hoe dit eintlik metafories bedoel word, wat eintlik dieper daarin staan. Nou kinders speel ook baie makliker, lekkerder met die boks waarin die kar gekom het. Hulle maak daarvan 'n ruimteskip, 'n huis, 'n fort. Groot mense kyk en sê, ag, kyk hoe stupid is dit. Ek het so baie daaraan spandeer. Die geskenk was binne-in. Maar kinders sien moontlikheid. Groot mense sien funksionaliteit en realiteit. Kinders plons in die water rond. Hulle dink nie heeltyd aan nat skoene en kouse en siek word en modder trap en skoonmaak nie. Hulle leef in die oomblik. Groot mense worry, hulle dink en ons analiseer. Kinders slaap lekker, maar groot mense lê wakker en maak planne oor hoe hulle gaan oorleef, maar hulle vergeet om te leef. Kinders celebrate die lewe, groot mense probeer dit beheer. Nou wil ek jou vra vandag, wie het die kind in jou stil gemaak? Wie het vir jou gesê, jy moet nou ophou droom?
Wie het gesê, geloof is net vir die wat alles verstaan en die slim mense en die groot woorde? Wie het gesê, groot mense het gearriveer? Jesus sê in die evangelie ook, Matteus 18 vers 3, dat as ons nie verander en soos kinders word nie, sal ons nie die koninkryk ingaan nie. Dis nie 'n oproep tot kinderagtigheid nie, dis 'n uitnodiging tot kinderlikheid. Terug na afhanklikheid, terug na verwondering, terug na vertroue, terug na geniet, terug na 'n plek toe waar jy kan raak sien wat in jou lewe gebeur. Miskien is die geloof nie om nog iets vandag by te voeg nie, nie nog 'n slim beeld nie nog 'n dogma en nog 'n preek te luister nie. Miskien is dit om iets af te lê, die masker van ek weet, van 'n groot mens, die druk van om altyd ernstig te wees, die idee dat groot word beteken jy het gearriveer om dit af te gooi. Nou vanoggend in die ligte reën het ek net weer eens besef, die kind in my is nie dood nie, hy wag net vir toestemming en toelaat. Miskien is die koninkryk nader as wat ons dink, en die antwoorde van jou lewe, en die geniet van die lewe, en die vrede, en die genot van die lewe, nader as wat jy dink. Nie in nog kennis nie, maar in daardie eenvoudige, natvoet oomblikke, waar jy weer kan glo, sonder om alles te beheer en te verstaan. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag, en tot ons weer saam stap, gaan maak jou voete nat, en geniet jou lewe. Mooi loop.